Jou lewe soms soos 'n pannekoek? Ek staan op 'n pannekoek. Nou, dit laat dink my. 'n Pannekoeklewe is aan albei kante getan, maar daar's nie juis lekkernye om in te sit nie, soos stroop of kaneel en suiker nie. Maar 'n gevulde pannekoek met stroop, kaneel en suiker of wat ook al jou hart begeer, bietjie mins, is lekker. Nou dit is hoe ons lewens partykeer is. Partykeer is ons lewens net eenvoudig dol leeg, getuin aan albei kante, want daar is nie geld vir die ekstra's nie. Dit is hoekom ek na 'n uitweg gesoek het. Ek het gesoek en gesoek en ek het gedink al hierdie goed op die internet is net nog 'n fake spul. Toe nogals nie. Toe kom ek finally op my ding af. Ek sê julle, die Here het hierdie oor my pad gestuur en hier gaan nog groot dinge kom. So, kom ons verander daai pannekoek leefstyl van plain getuin aan albei kante na 'n bietjie mins of 'n bietjie kaneel en suiker. As jy wil weet hoe om van die huis af geld te maak, comment net hier onder pannekoek. Ek stuur die inligting vir jou.